Goeienaand. Dit is die beste tyd van die jaar. Dis die laaste koue naweek van hierdie jaar wat ons gaan hê. In hierdie week gaan die bloeisels begin uitkom. In die piazza sal julle sien die plantaanbome se blare is besig om deur te stoot. Dis 'n nuwe seisoen wat aanbreek, nuwe lewe. En dis ook die tyd van die jaar wat ons in die gemeente fokus op ons lewe saam met die Here. En ons begin 'n nuwe reeks oor geloofsgewoontes en vanaand net die inleiding wat dit is, hoekom dit so belangrik is. En dan gaan ons 'n paar weke wat voorlê van hierdie geloofsgewoontes verken. En Caroline is saam met ons. Nou sy is een van die nuwe opkomende Christen vroue leiers in Amerika. Sy's 'n Kanadees. En ons is so bevoorreg om haar saam met ons te kan hê. En ek het 'n vermoede, dit gaan 'n tyd wees van verkwikking, inspirasie, uitdaging en ligte wat gaan aangaan van 'n groot wêreld wat vir ons voorlê. Trevor doen baie van sy werk wat hy in die buiteland doen saam met haar. En sy is 'n besondere mens, musikant, leraar, leier. En ons sien baie uit na haar koms en sy is donderdag, het sy 'n heeldag retreat. Vrydag en Saterdag is dit conversations en volgende Sondag is sy hier saam met ons en sy sal die aand ook hier bedien. So as dit enigsins moontlik is vir jou, jy het 'n honger, jy is op 'n plek na jy verlang na meer, na 'n aanraking, na nuwe inspirasie, visie. Ek dink dit is 'n wonderlike geleentheid saam met haar. Het jy ooit die uitdrukking gehoor, as my skip inkom? So wat sal op jou skip wees, waarvoor jy wag, as hy inkom? Is dit iemand? Romanse? A soulmate? Intimiteit, omgang. Is dit dalk 'n beter of 'n ander werk? Is dit net 'n werk? Is dit dalk om ontslae te raak van die pyn waarmee jy sit? As gevolg van 'n groot verlies wat jy gely het. Jy staan elke dag op en is donker en die lig wil nie begin skyn nie. Jy sit met 'n fisiese pyn hier in jou. En jy wen so, jy kan dit laat gaan en jy kan aanbeweeg. Maar is asof jou lewe donker geword het. Miskien verlang jy net na verhouding om te herstel. Dinge het begin skeefloop, ons het uit mekaar het begin groei. Ons het vervreemd geraak. En jy wil nie so leef nie. Nie sukkel om dit reg te kry en dit wil nie regkom nie. Wat het jou skip op? Is dit dalk net 'n potjie goud? Ek het 'n vriend wat sê, totdat jy my oortuig, daar 'n beter opsie as geld in hierdie lewe is, verheilig my drome vir niks nie. Geld is my toegang tot die lewe wat ek na verlang. Ek gaan vryheid hê, ek gaan tyd hê, ek gaan rondreis, ek gaan gemaklik bly. Ek het net geld nodig om my drome waar te maak. Is wat my skip het. Wat is jou antwoord op hierdie vraag? Jou antwoord is veelzeggend. Sê baie van jou, van jou lewensbeskouing, van jou godsbeskouing, want sê jou vraag en wys jou antwoord op hierdie vraag dalk iets van jou diepste verlange waarmee jy leef. Is dit dalk net jou begeerte? Is dit dalk jou grootste pyn wat jy wys deur die antwoord wat jy gee? Is dit jou geluksprogram? Sê jy deur jou antwoord, ek sal gelukkig wees as dit met my gebeur. Dis beduidend, dit sê dalk wat jy oorbid. Met ander woorde, dit sê iets van wat jy dink wat God in jou lewe is en wat God vir jou kan doen en wat God se rol is in jou lewe om vir jou die goed te gee wat jy dink jy baie nodig het.
Dis groot om dit so 'n soeke te leef. Is groot om met hierdie vraag te leef, met jou antwoord wat jy het tot hierdie vraag te leef. Want dit is dalk 'n groot sleutel in 'n uitnodiging tot jou lewe. Die Bybel praat baie oor hierdie verlange in 'n mens. Die Bybel sê dat ons gemaak is met hierdie begeerte om te lewe. En dat ons regtig wil leef en meer wil hê van die lewe. En dat ons dikwels op 'n plek sal kom waar ons voel in ons lewe, maar daar is meer. En ek wil meer hê en ons gaan antwoorde hê van wat die meer is. Maar die Bybel gee 'n baie interessante antwoord, 'n onverwagse antwoord op wat dit is wat ons nodig het wanneer ons in kontak kom met hierdie diep verlange na 'n groter en 'n beter lewe. So die Bybel sê basies dat jy nie eintlik iets nodig het om hierdie lewe te kry nie, maar dat jy eintlik nodig het om iemand te word om hierdie lewe te kry. Die Bybel sê nie, dit lê nie so seer in iets buite jou, sit iets binne in jou lê nie. Dit lê nie so seer iets wat in die toekoms moet jou moet gebeur nie, as iets nou wat in jou moet ontsluit. Paulus sê dit by implikasie toe hy die woorde aan 'n jong Timoteus sê, skryf en vir hom sê, Timoteus, oefen jou in die godsaligheid. Wat beteken dit? Oefen jou in die godsaligheid. Twee groot konsepte, godsaligheid en oefen. So die eerste ding is godsaligheid. Godsaligheid is 'n samenstelling van twee groot woorde. Salig, wat beteken? Die Amplified vertaling met 'n omskrywing van die kernwoorde gee, sê, dit beteken to be fortunate, to be blessed, to be enviable, be happy, to be spiritually prosperous with life joy. Dis alles konsepte wat opgesluit is in hierdie woord salig. So Paulus sê vir Timoteus, daar is so iets so saligheid. Jy kan salig wees en jy kan dit nou hê. En dan sê vir Timoteus, wat dit vir jou sal bring. Hy sê, God. So die manier, die pad, is nie iets wat God jou sal gee nie, is God self, wat jou sal salig maak. Dis is 'n revolutionêre konsep en 'n begrip. Daar is so lewe nou. Kyk, dit was eintlik die boodskap van Jesus, nê? Toe Jesus kom, toe sê hy, ek sien lewe. En ek het gekom, ek gekom dat jy lewe in oorvloed kan hê. En ek nooi jou uit tot hierdie lewe. En dit is hoe jy hierdie lewe sal kry. Volg my. Kom lewe saam met my. Sodat jy kan agterkom hoe ek leef. Wat die lewe is, wat die lewe behels. Dan sal jy kan transformeer en jy sal kan verander. En jy sal in hierdie lewe wat ek leef kan ingaan. Hy noem dit sy koninkryk. Dis wat die koninkryk is. En dan gaan hy. Kom hy by ons wat visvang. Is hulle beroep. En dan sê hy vir hulle, hoekom gooi hulle nie in die ander kant in nie? Hulle vang niks nie. Nou ek wonder wat hulle koppe aangegaan het, hoe Jesus vir hulle sê, doen dit. Jy sê, Rabbi, bly maar by die Bybel. Ons ken visvang. En sê my, waar kom jy vanaan? Hoe lyk die see daar waar jy vanaan kom? Binneland toevallig, daar's nie see nie. En ek verstaan ook nie, ek's nie 'n visserman nie, maar of jy nou die kant ingooi en of jy nou die kant van die boot ingooi, what's the difference? Ek kan weet nie. Maar hy sê, gooi aan die kant in. As jy seker niks te verloor nie, kom ons doen dit. En wat gebeur? Skielik sien net vol. Die net wil skeer. Die kontrak kan nie deur hulle self behartig word nie. Hulle moet ander ouens inkry, subkontrakteurs. Kom help. Hulle maak geld soos bossies, toe Jesus in hulle besigheid inkom. En raai wat doen Jesus toe hulle dit net klaar beleef het, toe sê hy vir hulle, nou los dit en volg my. Wat? Ja, ek sê hulle vissers van mense maak. So Jesus sê vir hulle, luister, hier verby jou visvang. Groter is hierdie visvang as daar 'n visvang.
waarna ek jou wil bekendstel. Verby die sukses wat jy nou proe, wil ek vir jou sukses gee. Verby die rykdom wat jy nou proe, wil ek vir jou rykdom gee, groter, baie meer, as dit wat jy nou het. Jesus kom by 'n vrou, is by haar vyfde man. Sê vir haar, wat jy soek, gaan nie kry in 'n huwelik nie. Gaan nie kry by iemand nie. Jy is gemaak vir my. Jy is gemaak vir wat ek jou kan gee. Daai diep dors en honger waarmee jy sit, sal ek kan vul in jou lewe. Hy kom by iemand wat lewe vir sy familie. En hy sê vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe. Dink harde woorde, maar in die tyd het jy gebly by jou ouers tot hulle doodgaan en dan is jy vry om jou eie lewe te kan leef. En die ou sê, maar ek is vas in my familie, ek het hierdie familie commitments en ek moet hierdie goed. En Jesus sê, nee, as jy jou kind bo my, as jou vriend bo my, as jou pa bo my, as jou ma bo my. So Jesus praat van ongeordende gehegthede en hy sê vir hulle, luister hier, as jy so geheg is in iets of iemand bo my, ek is belangrik, jou besigheid, jou verliefde, romanse, alle goed, great, deel van die lewe. Maar luister hier, as jy die lewe wil hê, kry dit by my. Ek is die primêre bron waaruit die lewe sal kom. Soek my koninkryk, al die ander goed sal bykom. Sal in plek val vir jou lewe. Jy kry dit in 'n lewe saam met my. En so gaan Jesus, en ons kan kyk na histories, na elke facet toe van die lewe. En hy sê, die lewe is by my. Gaan wonder, hy sê in Markus 1:15, sy eerste preek, hy sê, jou skip het gekom. Die koninkryk is hier. Hy sê, bekeer jou. Bekeer beteken letterlik metanoia in die Grieks. Beweeg verby jou denke. Meta, verby aan die ander kant. Verander. Jou noia, jou noes, jou denke. Oor wat? Oor die lewe. Oor wat jy dink jy gaan geluk kry. Oor wat jy dink die lewe is. Verander jou denke. Jou skip het gekom, dis saam met my wat jy dit sal kry. Dis die goeie nuus. Glo dit, jy het geloof nodig vir dit. Glo dit. Dis so vreemd, dit kan nie wees nie. Ek dink anders daaroor. Ja, glo my, dis waar die lewe lê. Ek is voorgestel heeltemal aan die idee van Christenskap. Ek het groot geword, eintlik met die boodskap, jy moet jou bekeer, gee jou lewe vir die Here, want Jesus het vir jou gesterf, vir jou sondes, dan kan jy hemel toe gaan. En intussen, gedra jouself. Probeer jou bes, moenie sondes doen nie, ok? Hy vergewe jou, maar jy moet dit herken en jy moet dit bely. En sonde, as ek herinner aan die goed wat verkeerd is en die goed wat ek moet regmaak en wat ek moet harder mee moet probeer, en ek baie skuldig gevoel, dat ek kan bely het ek net weer kan traai om beter te wees. So vir my was dit nie goeie nuus nie. Hy vat eintlik die lewe weg van jou af, want ek daar aan die kant, is 'n paar goed wat ons wil doen. Dit is lekker goed, maar jy kan nie. Dit is 'n groot prys wat jy moet betaal, want jy wil hemel toe gaan, jy moet Jesus nou volg. Dit is my version, waarmee ek groot geword het. En ek, as ek met mense praat, kom ek achter, die idee is nog steeds baie sterk in 'n klomp van ons. Jesus is nie so aantreklik nie. Die lewe saam met hom is nie so aantreklik nie. Ek dink nie dat ek regtig sal lewe en 'n lewe in oorvloed sal hê nie. Dit is 'n prys. Ek moet prys gee. Maar jy moet dit doen as jy wil hemel toe gaan. Luister wat sê Paulus. Hy sê, ons is met God versoen deur die dood van sy seun. Veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. Ek is voorgestel nog weergawe van Christenskap wat net met die eerste deel te doen gehad het. Die klem was op die dood van Jesus. En versoening met God sodat ek kan hemel toe gaan. Maar nou sê Paulus, nie net die dood van Jesus is wonderlik nie, ook sy lewe. En as jy sy lewe begin te leef, dan gaan jy gered word. Dit beteken nie hemel toe gaan nie, ook, maar dit beteken red in die Scofield Bible, to bring to safety, healing, soundness, deliverance.
Jou hele lewe sal transformeer en jy sal verander en jy sal begin lewe. Jy sal vry raak van al die beperkinge, bindinge, siektes, goed waarmee jy sit, wat jou terughou om in die lewe te kan ingaan. Jesus was nie net wonderlik in sy dood nie, hy was wonderlik in sy lewe. Hy is die persoon wat geweet het om te lewe. En ons, as ons geklem het op die lewe van Jesus, en ons dink sy lewe is wonderlik, kan ons ook in sy lewe ingaan. Ons praat van die prys van disipelskap. Weet jy wat die prys is, jy om nie volg nie? Psalm 32, wonderlike psalm, hy sê in vers 8, ek wil jou leer, ek wil jou onderrig, aangaande die weg wat jy moet gaan. Dis God wat praat. Hy sê, ek wil jou raad gee, my oë is op jou. Hy sien jou. En hy sê, ek het so begeerte, so verlang om my lewe met jou te deel. En ek ken die lewe, ek het jou gemaak, ek weet hoe dit werk. En ek wil alles wat ek het met jou deel. En sê net in vers 10, maar die weg van die goddelose is vol smarte. Dis groot woorde. Hy sê, maar as jy nou kies om in die pad sonder my te stap, smarte. Jy dink jy weet hoe werk het. Jy dink jy weet wat jy nodig het. Jy dink jy weet hoe is die lewe. Leef om en kyk, nie vind uit. Moet nie op jou eie insig steun nie. Jy weet nie hoe alles is en wat jy regtig nodig het nie. En jy gaan op een doodloopstroot straat op 'n ander volg en ontnigter wees. Die Here sê, kom deel jou lewe saam met my. Dis die pad na godsaligheid toe. En dan sê hy, jy moet oefen. En dit is al wat teenstrydigheid. Hy sê, ek, is net ek wat vir jou dit kan gee. En hy sê, maar hoe jy het gaan kry is deur te oefen. Hy doen dit nie sonder jou nie, dit is goed wat jy moet doen. Ons sê, jy moet glo, om te glo beteken om kennis te kry. Jy kan nie glo as jy nie kennis het nie. Geloof is gebaseer op kennis. Maar is nie al nie. Jy moet die kennis aanvaar. Jy moet die kennis vertrou. Jy moet oorgee. Jy moet saam met dit leef, gehoorsaam wees daaraan. Dan glo jy regtig. Ons het die idee dat dit deur genade is. En dat genade beteken, jy kan niks doen nie. Maar dit is nie die waarheid nie. Genade beteken, jy kan het nie verdien nie. Maar genade is nie teen poging nie. Dallas Willard sê, grace is not opposed to effort, but it's opposed to earning. Jy oefen. Jy oefen. Jy doen goed. En wanneer jy dit doen, word daar die oefeninge van jou een genade middel. Met ander woorde, een kanaal, een manier waardeur jy toegang kry tot die genade van God. Paulus sê, deur die geloof het ons toegang gekry tot die genade waarin ons nou leef. Dan word dit 'n realiteit in jou lewe. So wat is oefening? Wat Paulus vergelyk het met fisiese oefening. Dis geestelike oefeninge wat jy moet doen. Om te oefen, wat behels oefening? Wel, oefening behels dat jy droom sal hê. Jy moet weet hoekom jy wil oefen. Jy moet weet, waarin is ek op pad? En dan moet jy 'n africhter hê. En dan het jy 'n program nodig, wat jou africhter jou mee kan help. Om te sê, maar dit is die basis, wat jy moet neerlê vir jou, en dan kan ons nader op het bou. As jy 'n basis het vir jou fiksheid, kan ons dit verder vat. En dan kan ons kyk na wie jy is en het ontwikkel. Jy moet die tyd hê, jy moet die plek hê, jy moet spesifieke oefeninge hê wat jy moet doen. En dan moet jy kyk wat se vordering vind plaas, sodat jy kan aanpassings maak. Dit is 'n hele gewoonte, 'n nuwe manier van lewe waarin jy moet gaan, as jy jouself wil voorberei vir 'n groot wedren. Verskoon. Soos die kamerads. Jy moet reg eet. Jy moet, kan nie meer so partykie, jy moet gaan slaap. Jy kan krag hê om vroeg op te staan om te gaan oefen. Paulus skryf in die Korintiërs oor oefening en dan vergelyk hy dit weer met fisiese oefening. Hy sê, elkeen wat in 'n wedstryd deelneem, onthou om en alles. Is 'n groot prys wat jy moet betaal. Hulle nogal vir 'n verwelklike krans, om 'n verwelklike krans te ontvang. Dis hoekom jy dit wil doen, maar ons vir 'n onverwelklike. So Paulus sê, ja, die intentionaliteit, die fokus, die opoffering waarmee ouens
gewone fysische oefening aanpak om net 'n kraans te kry om te kan wen, is groot. Hy sê maar, hoeveel te meer moet ons nie die geestelike lewe so aanpak nie? Nou julle, daai idee is baie groot. Dit is ook nie die dominante idee van wat ons het, wat 'n lewe met Christus behels nie. Baie van ons het 'n groot droom vir ons werk, maar nie 'n groot droom vir Here in ons verhouding met God nie. Party van ons dit nie eers vir ons huwelike of vir ons verhoudings waarin ons leef nie, net vir ons werk. Party van ons bietjie meer. Maar Paulus sê dra hom. Die grootste en die belangrikste fokus en intensiteit wat jy moet hê is vir dit. Kry dit. Want jy moet jouself voorberei om hierdie lewe te kan leef, om God salig te kan word. Jy val nie in dit in nie, jy kry dit nie sommer net nie. Ons weet dit werk op elke facet van die lewe. Jy kan nie die kamerads gaan doen as jy nie geoefen het nie. Jy probeer nie die kamerads nie, jy oefen vir die kamerads. Al koop jy naaitjies en al kry jy die nuutste uitrusting, gaan jou niks help as jy nie oefen nie. So baie van ons dink dis hoe Christenskap werk. Ek moet try. Ek my bes probeer. So Jesus sê wees lief vir jou vyande, vergewe, draai die ander wang, dink die regte goed, moenie kwaad word nie. Matteus 6, so ek moet hierdie goed doen, so nou kom ek in 'n situasie, jy nou moet ek het net probeer, nou moet ek, nee, leef die lewe wat jou in staat gaan stel om dit te doen. Die eerste drie groot idees in Matteus 6 is oefeninge, bid, vas, liefdadigheid. Leef die lewe wat jou in staat stel om dit te kan doen. Jy gaan nie probeer en agter hierdie klavier inklim en sê, "Right, Beethoven, Sinfonie nommer 6, Sonate nommer 3, ek weet nie in D minor hier kom hy." Nee, jy kan nie. Moenie probeer nie, asseblief spaar ons dit. Maar tog probeer ons in Christenskap. Jesus het 'n lewe geleef wat hom in staat gestel het om te doen wat hy gedoen het. As ons die goed wil doen wat Jesus gedoen het, dan moet ons die lewe leef wat Jesus geleef het. Dit werk so fisies, dit werk so psigies, dit werk sosiaal, dit werk so met jou werk, dit werk met alles en ook met jou verhouding met die Here. Daar's oefeninge wat jy moet doen. Jou intensie is nie genoeg nie. Ek het so begeerte om die regte ding te doen, soos ek het so begeerte om my rekeninge te betaal die einde van die maand. Dit help niks het 'n desire nie. Is goed se begin. Maar, hey, verander jou lewe. Trek 'n budget op. Leef op 'n ander manier as jy jou rekeninge wil betaal. En dis dieselfde om die dinge te doen van die Here. Die transformasie in ons kan plaasvind as ons die oefeninge doen. Deur te oefen word jy in staat gestel om te doen wat jy nie nou kan doen nie. As jy die regte oefeninge doen. Nou, wat is die oefeninge? Wel, die basis is om 'n kort sin te gee deur saam met Jesus te wees in afsondering, in die gemeenskap met die gelowiges en in die ontmoeting van behoeftes by mense. In die drie groot bewegings, dieper, nader, verder. Deur 'n ritme te ontwikkel in jou lewe waarin jy energie en tyd spandeer om dit te doen. Ek het 'n vriend wat ek dink dit nogal goed doen. Hy het vir my gesê, elke dag begin ek met afsondering. Om net saam met die Here te wees. Dan soek ek vriendskap op, in koneksie met ander mense. En dan reik ek uit om behoeftes te ontmoet, soos wat dit my pad langs kom. Dit is die basiese gewoonte, ritme, regula, wat ons nodig het om te ontwikkel vir 'n basiese vorming in ons lewe. En dan moet ons verder gaan en die uniekheid van ons lewe ontdek en gewoonlik saam met 'n gids, kan jy op jou eie nie, uitvind watter spesifieke oefeninge vir jou nodig is vir die vorming van jou lewe om jou potensiaal te bereik en die mens te word wat jy moet wees. Net 'n paar voorbeelde. Vrou vertel my, sy het agtergekom, sy praat te veel.
is toevallig dat dit net 'n vrou is, maar sy het gelees dat die Bybel sê ligsinnige en lawwe praatjies moet vermy word. En jy moet nie ydelike woorde praat. En sy sê toe sy kyk na haar lewe, toe voel sy maar dis presies wie sy is. Sy lewe om die hart van 'n partytjie te wees. Sy vat 'n halfuur om een van haar stories te vertel en almal kruip op die grond. En is vir haar fantasties om die middelpunt van elke byeenkoms te wees. Maar dit laat haar leeg elke keer as sy weggaan. Saam met haar gids het sy besluit op 'n oefening. Elke keer as ek nou by my vriendinne kom, verskuif ek die aandag van myself na hulle toe. Ek stel nou belang in hulle en ek luister na hulle en ek vertel net een story vir 5 minute van myself. Dis al. Sy sê die ontdekking en die ontwaking in my lewe is geweldig. Die insig wat ek ontvang het in my innerlike funksionering is so groot. Ek het besef hoe afhanklik ek is van almal in ander se prys, se denke en hoe nodig ek dit het om ander te laat lag en te laat lekker voel as hulle by my is. Dis al wat my waarde gegee het. Sy sê ek begin nou drink uit 'n ander fontein uit. Ek is nie meer so leeg nie. Ek begin op 'n ander plek my waarde te vind as waar ek dit gekry het. Ander een is 'n maximizer. Maximizer is 'n persoon wat in 'n situasie inkom en daarop gefokus is om dit beter te maak. Is 'n wonderlike gawe, maar hy het 'n donker kant. Dit is nie lekker om net altyd te hoor wat's fout nie. Is nie goed om nie te kan sien wat werk ook goed nie. Dis nie goed om alles te wil beter maak nie. Party goed is goed genoeg. Los dit. Maar wat doen jy? Hy het tot die insig en tot die besef gekom dat alhoewel dit 'n gawe is en 'n wonderlike vermoë is, moet ek dit op 'n ander manier gebruik. Ek kort baie groter balans. So hier is die oefening wat hy doen. Om die persone saam met wie hy uit te werk, uit te vang, iets goeds doen en iets regs doen en nie verkeerd nie. Is 'n heel ander benadering. En dan om tyd te spandeer, moet dit wat goed is en dit wat werk is en dit wat goed genoeg is te aanvaar en stil te bly op goed wat 'n bietjie beter gemaak kan word, soms teen 'n geweldige prys en baie energie. Laat dit gaan. Dit is sy geestelike oefening wat hy doen om hom te vorm, in sy karakter te vorm, sodat hy meer van die lewe en die blydskap van Jesus in hom kan hê. Ek 'n ander vriend, hy werk te veel. Hy het besluit om een keer 'n week 'n Sabbat te hou. Geen e-posse te ontvang nie, nie die telefoon te antwoord nie, maar net dit in direkte kontak en koneksie met die gesin te spandeer. Hy is 'n paar maande besig. Sy gesin het nuwe lewe. Hy het nuwe lewe ontvang. Hy kan nie glo wat 'n groot verskil dit aan hom en aan sy produktiwiteit, maar aan die kwaliteit lewe wat hy het. Net deur sy tyd te beperk wat hy aan sy werk spandeer. Om sy werk te desentraliseer as die middelpunt van sy lewe. Dit gaan oor iets anders en oor iets meer. So waar is jy in die lewe? Is jy dalk op 'n plek waar jy sê, jo, ek moet nog eers oortuig word. Ek het ander idees van die lewe. Die lewe gaan jou op 'n pad vat. Die Here gaan jou toe kom op baie maniere. Soms kom hy na ons deur pyn. Wel, ek dink die meeste van die tyd land ons soos die verlore seun agter die varke. Deur ons eie slim idees in die pad wat ons verloop. En is sy ewige liefde wat na ons toe kom en sê, ek nooi jou uit, vir my lewe diep saam met jou deel. Maar jy kan 'n ander pad stap. Studeer die lewe van Jesus. Vind uit wie hy was en hoe hy geleef het en wat die effek van sy lewe op mense is en was deur die eeue. En miskien sal jy diep aangetrek word deur 'n oortuiging. Daar's 'n ander manier van lewe. Hy nooi my uit na 'n lewe toe saam met hom. Miskien het jy dit probeer. Jesus Petrus, ontnugter, hy het teruggegaan en vis gevang. Maar Jesus gaan na hom toe. Ontmoet hom daar. Nooi hom weer uit.
En as jy op 'n plek is waar dit glad nie meer vir jou lewe gee, iets van die dinge van die Here nie, dan wil ek jou uitnooi. Ontdek, vind uit. Daar is fout, as daar nie lewe na jou toe kom nie. Ek dink aan Lukas 18, Jesus sê, ek vertel hierdie gelykenis aan julle, dat julle moet bid nie moedeloos moet word nie. Toe ek het een keer lees, te besef ek, iets is nie lekker met my gebedslewe nie. Want as ek bid, ek baie keer meer moedeloos as ek klaar gebid, as wat ek voor ek begin. Jesus sê, ek wil help om te bid, dat jy nie moedeloos moet word nie. My gebede maak my moedeloos. So wat is het? Ek moet op 'n ander manier begin bid. So jy moet ook op 'n ander manier begin lewe. Dalk het jy nog nooit die commitment gemaak aan geloofsgewoontes nie. Nog nooit intentioneel dit prioriteit in jou lewe gegee om saam met Jesus deur die lewe te gaan nie. Miskien is jy op 'n plek waar jou oefening is uitgedien. Vir alles ons deur groot oorgange in die lewe gaan, is dit belangrik om te kyk na jou geloofsgewoontes. Dikwels moet daar aanpassings gemaak word vir 'n tydperk. As jy deur 'n groot verlies gaan, begin met 'n nuwe werk en 'n nuwe verhouding aangaan. Baie goed, dit is so belangrik. En dit hang alles af van wat jou swakheid is, wat jou lewensfase is, wat jou persoonlikheid is. Al daai goed het 'n groot effek op die unieke oefenprogram wat jy nodig het om te floreer, om te groei, om krag te kry, sodat jy kan vorentoe gaan. So waar is jy? Waar is jy? Hy nooi jou uit, en hy sê, oefen jou in die godsaligheid. Daar is 'n plek. Daar is 'n lewe. Hy kan toeneem en hy kan groei in ons, soos wat ons oefen. Mekaar help en ons stories deel van wat met ons gebeur in ons geloofspraktyke, in die gewoontes wat ons aanleer en oefen om saam met hom die lewe te doen. Kom ons doen 'n gebed saam. Vader, baie dankie dat ons vanaand hier kan wees. Dankie vir die woord wat ons voed, vir die woord wat 'n lig is vir ons pad. Help ons om die lewe te sien, help ons om ons eie lewe te sien. Help ons om mekaar by te staan op hierdie pad wat ons saam met U doen. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. As jy graag wil hê dat iemand saam met jou bid, of jy wil dalk net 'n paar oomblikke met iemand praat, is jy baie welkom nou na afloop van die diens na vore te kom. Hier sal 'n paar mense wees. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God, die gemeenskap van die Gees, wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê. Amen.